Goeiemôre. Ons begin vanoggend se voorafsang met lied met vlam 144 en daarna sing ons lied 530 praat ek mense engele tale. Kom ons sing hierdie hartlik saam. Thank you.
Goeiemôre broers, susters. Baie welkom vanoggend. Ons is dankbaar julle is hierso. Ons het gister 'n heerlike dag gehad hier by die saal waar 'n hele klompie van ons by mekaar was, om sommer te dink oor ons gemeente, wat werk nie, wat kan beter. En het was so lekker saam wees, 'n kuier. Ek wens elkeen van julle kon deel hê daaraan. Maar so hier en daar, denk ek, sal julle beginne hoor waaroor ons gepraat het, so met die verloop van tyd. Julle het die afkondigings by die deure ontvang, so net so enkele goedjies wat ek wil uitlig. Ons het vanoggend waar een van ons Helleberg uitreik projekte weer, om vir ons te kom vertel van hulle projek. En onthou dat wanneer ons so projekte hier by ons laat praat, dan gaan het oor baie meer as net inligting wat ons probeer deurgee. Dit gaan regtig oor 'n viering van dit wat daai projekte doen namens ons. Want op 'n manier, as die liggaam van Christus iets iewers te goed doen, dan raak het eintlik ons allemaal. Al is ons die fisies dalkies daarby betrokke nie. So, denk altyd so daaraan. So Anton en Francis en nog van hulle spanlede is hier by ons. So, Anton, baie welkom vir julle. Hulle sal by Annemarie en Chris na die tyd by die tee wees. So hou maar vir hulle dop en dan kan julle daar met hulle praat as julle op 'n manier wel betrokke raak by die projek. Die rest van die afkondigings kan julle rustig deurlees. Julle weet nou dat ons vanmiddag die spitbraai het hier by die kerk of so laat oggend. So die tyd is, ons kom so by 12:00 se kant by mekaar, hier by 12:30 se kant wil hulle opskep. So die wat kaartjies gekoop het, julle kan maar opdag. Die ander, ons maak weer so een dag en dan maak ons julle ook deel. Binne in die afkondiging sal julle sien wat eerskomende Vrydag se PJP oggend geadverteer. Dit is waar jy kan kom pannekoek en jaffles en pudding koop. Dis van 10:30 tot 12:00. So jy is welkom om daar te kom sit en ietsie te geniet of het kom koop om weg te neem. So ondersteun asseblief ons dienende hande. Reg in die middel van die afkondiging sal julle so 'n pers blaadjie sien. Dit is 'n advertensie van die United Kerk se fees wat hulle so van Food Fair soos wat hulle dit noem, wat hulle eerskomende Saterdag hou. So ondersteun asseblief ook vir hulle. Hulle is mense wat nogal as ons bazaar het of so, dan sak hulle ook hier en daar selfs van hulle lidmate wat bydraes gee, wat vir ons gemeente koeke bak om vir ons te help. Dit kom nou al van Tannie Margaret Arends se tyd af, so kom ons ondersteun asseblief ook vir hulle die wat Saterdag kan. En ek dink die laaste ding is, miskien kan ek net sê dat Ben wat karre was hier op ons kerk se terrein, hy het nou ook 'n kredietkaartmasjien so dat hy nie met kontant hoef te werk nie as jy vir hom wil ondersteun. Al die inligting is ook daarin. En dan die Helleberg Uitreikse Senior Sorgprojek is ook weer besig om te begin met die regmaak van pakkies van ons ouer tuise. So as julle bydraes verlewer, al die inligting is ook daar op wat hulle alles nodig het en dan kan julle sulke bydraes ook maak. Dankie dat ons weer op julle kan reken. Ek spog altyd as ons by Helleberg Uitreikse bestuursvergaderings kom, en sê ek, jy weet, julle kan nou met al die slim mense en die mense met die initiatief hê en alles bo by julle in die gemeente, maar hier in die dorp, hier het ons werkers. Hier is ons mense wat hierdie projekte ondersteun en wat vir hulle 'n bietjie stikkerig gee. So dankie dat ons elke keer op julle kan reken, ook daarvoor. So, voordat ons by die foto en die seëngroet kom, gaan ons kyk na Ahava se videootjie. So, dit is Dani Moller se dogter wat Anton hulle gebruik het om hierdie videootjie vir hulle te maak. So, kom ons luister. Welkom, my naam is Linda Lou en Anton Engelbrecht, die projekleier van Ahava, het my vandag gevra om te help met hierdie opname. Hy voel dat 'n dominee se kind altyd die waarheid praat. So ek mag nie vandag vir julle jok nie. Hy het ook genoem dat die stelling nie noodwendig waar is van die Barnard Boys nie. So ek was dalk net sy enigste keuse. Ahava projek help graag mense met spesiale behoeftes. En vandag wil ons dankie sê vir die gemeente
dat niemand nog in die leeftijd van hierdie project weggewijs was nie. Daar was nog altijd genoeg fondse beskikbaar om elke persoon te help. AHAVA, voorheen bekend as die project vir gestremdes, beteken God se perfekte liefde in 'n tasbare vorm. Blykbaar is daar 'n voorbeeld van hierdie liefde in hierdie boks. En ek moet gou vir julle kyk. Ek weet ook nie wat dit is nie en ek beloof ek sal nie vir julle jok nie. Kom ek wys julle ook. Die projekspan van AHAVA sien God se perfekte liefde in elkeen van julle. Maar wat dit nog meer besonders maak, is julle kan ook self elke dag hierdie perfekte liefde van God in die spieël sien. Welkom, my naam is Linda. Met Anton, hulle praat na die tyd oor die projek, as hulle bietjie meer wil weet, so gesels gerus. Dit is net nog een van die baie projekte, in die 30 projekte by Helleberg Uitreik, waarby ons betrokke is. Ons vier dit vandag saam met julle, Anton, dat julle op so 'n wyse ook 'n verskil in die wêreld kan maak. Kom ons maak ons oë toe en dan bid ons vir die projek. Here, baie dankie dat ek vir Anton hulle saam met sy hele projekspan en dit wat hulle doen in u sorg kan toevertrou. Here, dankie dat u gewone mense soos ons gebruik om in ander mense se lewens in te reik met u liefde, met u omgee, met u volmaakte liefde. En dankie dat ons as eerste ontvangers daarvan dit kan deurgee na ander mense. En as ons in 'n verhouding met u staan, dan weet ons, u gee u liefde in ons harte deur u gees wat u vir ons gegee het. Wil u vir hulle seën asseblief en wil u ook hulle ondersteuningsbasis verbreed sodat hulle al meer kan doen van dit wat u vir hulle op die hart lê. Ons vra dit alles in Jesus se naam. Amen. So om hierby aan te sluit, en Babette het nou nie geweet van hierdie video wat ons gaan speel nie, en julle sal hoor die eerste twee liedere wat sy vir ons vir die voorsang uitgesoek het, het oor liefde gehandel, en nou kan julle maar net dink, waaroor gaan die volgende een, nee? Dieselfde lied wat hier teen ons muur geskryf is, waar daar liefde is en deernis, daar is God die Heer. So kom ons bly so sit en dan sing ons die Afrikaans en dan die Latijn en weer die Afrikaans. Thank you.
Here, saam met die psalmskrywer wil ons vanoggend voor u stil raak en net vir u sê, ons wil u loof, Here. Here ons God, u is baie groot. U is bekleed met koninklike luister. U is met een kleed van lig omhul. Dit is u wat die hemelkoepel soos 'n tentdoek gespan en vir u 'n woonplek ingerig het oor die waters daarbo. U wat op die wolke ry, op die vleuels van die wind, u wat die winde, u boodskappers maak, die weerligte, u dienaars, u wat die aarde stewig gevestig het, sodat dit nooit sal wankel nie. Die groot waters het die aarde soos 'n kleed oordek, die waters het bo oor die berge gestaan, maar toe u die waters aanspreek, het hulle gevlug, voor die krag van u stem, het hulle die wijk geneem. Here, ons vind dikwels nie genoeg woorde om iets van u grootheid te verwoord, te beskryf, te besing nie. En daarom vra ons dat wanneer ons aan u die lof en die eer kom toebring vanoggend, dat u ons beperkte vermoë om u na waarde te besing sal vergewe. En dat u dit wat as hierdie offertjies is wat ons na u toe bring, ons lewens voor u kom lê, dat u dit sal gebruik tot u eer. Amen. Dis hy wat alles in sy hand hou, wat soos wat die psalmskrywer sê, alles by mekaar gebring het en alles onderhou en wat die aarde op sy fondasie neergesit het, dat dit onwankelbaar is. Dis hy wat vir my die reg gee om, al kan jy hom nie sien nie, vandag vir jou te groet. Daarom genade en vrede vir jou van hom wat is en wat was en wat kom. En van die sewe geeste voor sy troon, en van Jesus Christus die geloofwaardige getuie, die een wat die eerste uit die dood uit opgestaan het, en wat nou heers oor al die konings van die aarde, ongeag hoe dit vir jou en my lyk. Kom ons antwoord die Here op sy groot met die sing van 'n lekker loflied wat julle allemaal ken, O Heer my God, ons sing hom so bykie anders om, ek wil al 4 verse sing, so om hom bykie korter te maak, sing ons 2 verse en dan die koor en dan weer 2 verse in die koor. Kom ons staan op en dan maak ons die naam van die Here groot met ons sang. Die Sonne im Mai, die Erde ist.
Die van julle wat julle Bybels hier het, kan het geris oopmaak vanoggend by Hebreërs hoofstuk 5. Ons is met so'n mini reaksie uit Hebreërs bezig. En ek het vir u gesê al dat die Hebreër boek is die een boek in die Nieuwe Testament wat vir ons die ouwe in die Nieuwe Testament so mooi by mekaar bring, wat vir ons wys dat die Bybel een hechte eenheid is met die een om wie dit gaan reg in die middel. Jesus Christus, ons Heer. So ons gaan vanoggend lees, ons het verlede week gelees uit Hebreërs 4, so die laatste deel, en vanoggend is ons by Hebreërs hoofstuk 5. Die eerste 10 verse. Voordat ons saam lees, kom ons sing hierdie lied wat eintlik iets van die heerlike tyding van die woord vir ons beskryf. Kom ons sing die eerste en derde vers van lied nummer 258. Ons kan nooit genoeg vir u kom dankie sê vir u woord nie. En nog meer dankie sê vir die feit dat ons u woord en eintlik sommer 'n hele paar vertalings het, sodat ons bietjie beter nog kan agterkom wat u vir ons wil leer, wat u vir ons wil sê. En ons weet dat dit is u openbaring aan ons Vader, om iets vir ons op 'n wyse te kom wys dat ons as gewone mense kan verstaan wie u is, vir u kan leer ken, ons u hart kan leer ken, wat wil hê dat ons in 'n liefdesverhouding met u moet staan, en dat vanuit hierdie verhouding met u ons lewens moet voortvloei. En daarom dat ons saam met die woorde van die lied wat ons gesing het, ons vandag self kom verbind, aan dit wat die skrywer vir ons sê, op u grondslag bou ons Here, op u heil vertrou ons, u is ons mens geworde woord, en al verander alles Here, dan weet ons, u staan vas, u sal nooit verander nie, in u liefde vir ons staan u vas, help ons dan om dit te glo, en om daaruit te gaan leef, word verheerlik deur ons saam luister en saam leer uit die woord vanoggend. Ons bid en vra dit in Jesus se naam. Amen. So verlede week het ons afgesluit met die laaste gedeelte van hoofstuk 4 waar die Hebreërs skrywer vir ons sê dat Jesus deur die hemele gegaan het en dat hy toe uiteindelik by die allerheiligste van die hemel uitgekom het, by God se genade troon en dan sluit die hoofstuk eintlik af met hierdie vers in hoofstuk 16. Kom ons gaan dan met vrymoedigheid na die genade troon, sodat ons barmhartigheid en genade ontvang en so op die regte tyd gered kan word. En toe het ons vir mekaar gesê,
Al is God die rechter, wat oor alles en almal kan oordeel, en wat bepaal wie gered word, wie verlore gaan, hanteer hy ons altyd in liefde, want dis wie hy is. Johannes leer ons, hy is nie net 'n God van liefde nie, hy is liefde self. En daarom het ek en jy die sekerheid, dat wanneer hy met ons praat, dan kyk hy met 'n sagte oog na ons. Hy kyk na ons, hy sien ons nie ons sonde raakie. Hy kom sien ons in die potensiaal, met die potensiaal wat hy in ons ingeskape het, dit wat ons kan raak, deur die bloed van Jesus. As hy ons herskep en vir ons nuwe lewens gee. So dit is 'n hele prosesie, so ons begin het deur te lees in hoofstuk 5, van vers 1 af. Hy sê, elke hoëpriester is 'n mens, wat uit die mense geneem is, en aangestel word, om vir hulle by God in te tree. Deur gawes en offers vir die sondes te bring. Hy kan meer gevoel hê met die onwetendes en dwalendes, omdat hy self aan swakheid onderhewig is. Om hierdie rede, moet hy ook vir homself, net soos vir die volk, offers bring vir die sondes. Niemand eien om die eer van hoëpriester toe nie. Hy word deur God daartoe geroep, net soos Aaron. So het Christus hom ook nie die waardigheid van hoëpriester toe geëien nie. God het dit vir hom gegee, toe hy gesê het, en dan haal hy weer uit die Ou Testament aan, jy is my seun, van vandag af is ek jou vader. En op 'n ander plek sê hy, jy is die priester vir ewig, volgens die priesterorde van Melchisedek. Gedurende sy aardse lewe het hy, dit is Jesus, aan God, wat hom uit die dood kon red, gebede en smekinge geoffer, met harde geroep en met trane. En sy gebede is verhoor vanwe sy eerbiedige onderworpenheid aan God. Hoewel hy die seun was, het hy deur alles wat hy gelei het, geleer wat gehoorsaamheid is. En toe hy volmaaktheid bereik het, het hy vir almal wat aan hom gehoorsaam is, die bron van ewige saligheid geword. En is hy deur God verklaar tot hoëpriester volgens die priesterorde van Melchisedek. Broers, sisters, julle sal onthou dat toe ons so 'n paar weke gelede begin het met hierdie brief, wat ons nie verseker weet wie dit is wat dit geskryf het nie, het ons vir mekaar gesê dat jy moet altyd in gedagte hou wie was die eerste lesers van die brief. So toe die Hebreërskrywer geskryf het, wie was die mense wat hy in gedagte gehad het om te bereik met sy skrywe? Die lesers van hierdie brief. En as ons nou die Hebreërbrief baie mooi bestudeer, dan sal ons sien dat hy praat met mense wat 'n baie goeie agtergrond van die Ou Testament het. So baie soos wat hy terugverwys na die ou gebruike en die tradisies wat deel was van die Ou Testamentiese volk Israel. Maar as hy hierso praat met hierdie mense, dan weet ons praat hy met tweede en derde geslag gelowiges. Hy het sy brief geskryf waarskynlik iewers in die vroeë 90s na Christus. En dit was in 'n tyd toe Christene geweldig vervolg is en baie van hulle gesterf het oor geen ander rede as oor hulle geloof nie. So dit was 'n tyd waar daar baie druk op veral gelowiges was. En as hy vir hulle skrywe, dan weet hy, dis mense wat so 'n bietjie moeg geraak het. Of kan ons sê, moedeloos geraak het, dankies ontnigtig geraak het, omdat so baie van die beloftes wat vir die vroeë Christene gegee is, vir hulle ouers en hulle grootouers, nog nie waar geword het nie. Weet, beloftes dat Jesus sal terugkom, net soos wat hy opgevaar het na die hemel op die wolke, dat hy ook so sal terugkom. En omdat dit nie gebeur het, het mense begin moedeloos raak. En het hulle begin vra, is dit nog nie moeite werd om in Jesus te glo? Want hoekom raak dit wat beloof is dan nie vir ons waar nie? En nou raak dit die Hebreërskrywer se doel om hierdie mense wat moeg en moedeloos geraak het, om vir hulle moed in te praat. Om vir hulle te sê, ek wil hê julle moet vashou
En dit het ons ook laasweek vir mekaar gesê, want dit is staan in hoofstuk 4. Julle moet vashou in die geloof wat julle bely. So, as ons dink in terme van ons eie omstandighede, dan weet ons, ons is nou nie meer tweede en derde geslag gelowiges nie. Ons is nou 2000 jaar later. En ons leef in 'n tyd waarin al meer mense begin skepties, moeg, moedeloos, noem het wat jy wil, ontnigter raak, oor dit wat in die Bybel vir ons geskrywe staan. Dit wat ons sê, wat vir ons moet vrede en hoop en lewe bring, dit raak nie waar nie. En vir mense om in die tyd waarin ons so bederf word met alles wat ons sien en ervaar, om vir hulle te laat vashou aan iets wat jy met geloofsoë moet raak sien, is nie so eenvoudig nie. Daarom dat mense ook baie gemakkelijk is om op 'n Sondagoggend nou nie meer die teenwoordigheid van medegelowiges op te soek in 'n kerk nie. Om die waarheid te sê, hulle gaan loop rond en as jy met hulle praat oor die kerk, dan hoor jy gauw, nee wat, die kerk is nou nie eindelijk vir my nie, want ek sien ons nou wees die mense wat in die kerk sit. Ek sien hulle sit elke Sondag vroom vroom, sê ou story, hulle weet ons. Sit hulle in die kerk en maar hier deur die week moet ek met hulle besigheid doen, dan sien ek 'n ander sy van hulle. So julle sien, is mense is nie net ontnigter oor die beloftes van die woord wat vir hulle nie waar geraak het nie. Hulle is ontnigter oor die beelddraers van Jesus wat ook nie leef, soos wat hulle veronderstel is om te leef nie. Of leef volgens dit waarin hulle self verbind het nie. En dan begin hulle skepties raak, moeg raak, moedeloos raak. En kan ons eveneens sê, is hierdie brief dalk is juist geskrywe vir mense soos ons in hierdie tyd. Dat ons die ontnigter sal raak en sal omdraai as gevolg van voorheen toegewyde gelowiges wat hulle rug op die Here gedraai het nie. Maar dat ons sal vashou aan die geloof wat ons bely. As die Hebreërs skrywer nou in hierdie gedeelte wat ons gelees het vanoggend met hierdie moeg en ontnigterde gelowiges werk, dan is dit nou interessant hoe hy met hulle werk, want as ons nou 'n verwagting het, nee, dan sal ons wou dink dat God wat vir ons sy woord gegee het in ons eie taal, dat ons het kan lees en verstaan, en ons het baie mense wat baie weet van die woord af, wat ons kan help om het nog beter te verstaan, dat ten spyte daarvan, is daar nog mense wat moeg en moedeloos en ontrou raak in die Here. Jy weet, selfs mense wat Sondag kerk toe gaan, want dit is so type van naam deel van die tradisie, voel vir hulle is die regte ding om te doen. Maar hulle lewenswys het nie meer heeltemal nie. Dan sit ons wat nou so vanuit die kerk uit kyk, jy weet, dan wonder ons nou, hoe moet die Here met sulke mense werk? En baie van ons het nog groot geword in die tyd toe daar klaar gepraat of 'n oortjies of so type ding in die laai gelê, daar iewers in pa se studeerkamer, jy weet, en jy weet, jy het baie keer jou ore gekry, of ten minste jou gehoor gekry, van 'n ander plek af as deur jou ore. Julle onthou mos. So ons het so groot geword, en daarom voel het baie keer vir ons reg, dat miskien moet die Here hulle bietjie oor die vinger stik. Miskien moet die Here hulle goeie skrobering gee, en hard moet hulle praat, dalkies moet hulle straf, of dalk die Bybel vat, en die wet voor hulle rondswaai en sê, as jy nie luister hier nie. Maar is dit hoe die Hebreërs skrywer werk? Nee. Hy werk anders. Want jy sien, God werk anders. God wil ons nie dreig met die woord of met die wet nie. Hy wil op 'n ander manier vir ons by sy wil en by sy woord uitbring. En dit is deur eintlik na Jesus te kyk. So niks van ons verwagting van straf vir die mense wat toe twyfelaars geraak het, raak waar by God nie. Onthou, dis 'n tyd waarin het swaar gegaan het met die mense, waarvoor die Hebreërskrywer geskryf het. Soos baie keer met jou en my, ons word op 'n ander manier aangeveg in ons geloof.
Dalk is nie die fysische vervolging nie, maar baie keer lag mense vir ons, vir dit wat ons glo, dit wat ons sê wat ons glo. So asof het vir hulle skreeuw snaaks is, dat mense in hierdie moderne tyd waarin ons lewe, nog kan vashou aan beloftes wat 2000 jaar gelede vir ons gemaak is. En dan wil hulle vra, hoe kan jy daan vashou? Maar dan vat die Hebreërskrywer sy lesers na die een toe wat ons siening kan verander, na Jesus toe. Want hy wil ook in die tyd waarin ons lewe, wil hy ons bemoedig, wil hy ons vertroos, wil hy vir ons die bron van krag raak. Hy wil ons versterk. Hy wil ons help om vast te staan in die geloof. Hoe doen hy dit? Hoe kom hy by Jesus uit, as hy die Ou Testament uit met hulle praat? Wel, hy begin die vir hulle na typiese Ou Testamentiese prentjie toe vat. Dis asof hy vir hulle sê, julle wat nou die Ou Testament ken, wat sy ouers en grootouers waarskynlik allemaal Jode is, julle wat moet baie sterk tradities van die Ou Testament groot geword het, julle sal nog onthou, wat was altyd vir julle en julle ouers en grootouers, wat was altyd vir julle belangrik? Nou begin hy in vers 1 tot 3, die is so'n typiese Ou Testamentiese prentjie te teken. Is asof hy hierdie moeg en moedeloose mense kom herinner daaraan, dat God het nog altyd met deernis met hulle gewerk. God het hulle gesien deur die eeuwe as hulle moedeloos en plat geslaan was. En hy het deur die eeuwe in die Ou Testament het hy dinge gedoen om vir hulle te herinner dat hulle moet hulle oog op hom gevestig hou. So hoe het hy dit gedoen? Hy het vir hulle wel riglyne gegee vir hoe hulle hom moet dien. En as hulle dan so moedeloos moet raak, dan moet hulle tempel toe gaan. Want wat maak 'n mens eintlik moedeloos? Is ons onvermoë om te leef soos wat die Here van ons verwag. So wat moet ons by die tempel gaan doen? Jy sien, by die tempel is daar priesters. En onder andere is daar so 'n hoë priester, wat nou, kon sê nou maar die hoogste rang in die tempel was. En een slag in 'n jaar, net een slag in 'n jaar, mag hy in die allerheiligste van die tempel ingegaan het, en daar waar niemand anders ter hulle voete mag sit hy, mag hy ingetreed vir die volk by God. Maar omdat hy self sonde gehad het, kon hy ook nie sommer net daar instap nie. Daar was eers sekere rituele waardeur hy moes gaan, sodat hy self rein kon raak van sy sonde, voordat hy vir die volk kon gaan pleit het, en voor hy hulle in Godse naam kon vryspreek. So dis man of weer die prentjie wat hy hier so teken, so kom ons lees gou weer. Elke hoëpriester is een mens wat uit die mense geneem is en aangestel word om vir hulle by God in te tree, die gawes en offers vir die sondes te bring. Hy kan meer gevoel met hulle hê, met die onwetendes en die dwalendes. Hoekom? Omdat hy self aan swakheid onderhewig is. Hy het self sonde met ander woorde. Om hierdie rede moet hy ook vir homself, net soos vir die volk, offers bring vir die sondes. Dit was die manier waarop die Here sy verhouding met die volk weer wou herstel. Hy het hulle genooi om met hulle swakhede en met hulle mislukkings en met hulle offers na hom toe te bring. Hulle sondes. En deur hierdie offers te bring en die hoëpriester wat die offers vir hulle voor die aangesig van die Here brand, kon hy vir hulle vryspreek. Want dit was hoe God vir hulle vrygemaak het. Dit was die werk van 'n gewone menslike hoëpriester. Op Yom Kippur, die groot versoendag, een keer in 'n jaar, kon hy vir die volk intree. Maar dan gaan hy verder en dan begin hy vir hulle, met hulle praat oor Jesus. En nou sprang ek gou terug na 'n versie wat ons verlede week gelees het. Vers 15 van hoofstuk 4. Waar hy begin het eindelijk, ek het dit net al aangehaal voordat ons gelees het,
waar hy sê die hoëpriester wat ons het, is nie een wat geen medelee met ons swakhede het nie. Hy was immers in elke opsig net soos ons aan versoeking onderwerp, maar hy het nie gesondig nie. Dis Jesus. Daarom het Jesus het, is het anderste. Hy het nie nodig gehad, of nog steeds nie nodig, om vir homself een offer te bring, om hom met sy vader te versoen nie, want hy is seun van God, self God. Hy het gekom om te sterf, sodat daar nooit weer offers gebring hoef te word, vir ons om vrygespreek te word van sonde nie. Dis waarom hy sy lewe gegee het. En net soos wat die hoëpriester medelee het met die rest van die volk, omdat hy self sonde het, het Jesus ook medelee met ons. Maar nie omdat hy sonde het, omdat hy self versoek is, self beproef is, net soos ek en jy. Net nog erger. En in plaas daarvan dat ons nou kan offers bring om met God versoen te word, in die oud-testamentiese context, so het Jesus homself gebring as 'n offer. Nie omdat hy sonde gehad het, maar omdat hy jou en my sonde straf kom dra. Hy het gesterf, sodat ons nooit weer hoef te offer nie. Jy sien, by Jesus kry ons baie meer as medelee, as meer gevoel vir die swaar waardeur ons moet gaan. Hoekom? Want Jesus het deur baie erger swaar gegaan, onskuldig, het die volle prijs vir ons sonde gedra. Sien, daarom kan hy vir ons versoening bewerk by God. Want as hoëpriester met 'n verskil, het hy meer gedoen as net 'n bloedoffer te bring. Een slag in 'n jaar. Hy het, soos wat ons nou maar sê, vir keeps, vir altyd, het hy sy lewe gegee. So in vers 7 en 8 lees ons dan hoe Jesus 'n hoëpriester met 'n verskil is, anderster as die menslike hoëpriester. Daarso sê die Hebreërskrywer vir ons, gedurende sy aardse lewe het hy aan God wat hom uit die dood kon red, gebede en smekinge geoffer met harde geroep en met trane. En sy gebede is verhoor vanweë sy eerbiedige onderworpenheid aan God. Hoewel hy die seun was, het hy deur alles wat hy gelei het, geleer wat gehoorsaamheid is. Jesus het met 'n harde geroep en met trane, het hy na sy vader geroep. En ek en jy weet wat het gebeur. Nadat hy geroep het en gehuil het voor sy vader, het hy opgestaan en vir sy disippels gesê, dit is tyd. En het hy homself oorgegee om te ly en te sterf. Om van God verlaat te wees. Om gehoorsaam te wees aan sy vader. En nou maak ek gou 'n kant aantekening hier tussenin. Want ek weet iemand gaan vir my 'n WhatsApp stuur of iets, 'n vraag vra. Hier in die laaste gedeelte staan hier so, hoewel hy die seun was, met ander woorde, self God, het hy deur alles wat hy gelei het, geleer, wat gehoorsaamheid is, dan sal ek en jy wil vra, maar hy is die seun van God. Hoe kon hy leer wat is gehoorsaamheid? En dan is het maar so 'n bietjie beeldspraak, wat die Hebreërskrywer wil gebruik om vir ons te sê, of iets te teken van die intensiteit van Jesus se lyding, van sy swaar kry, van sy nader beweeg aan sy vader, deur sy lyding. So dit sê net iets van die innigheid van sy swaar kry, terwille van jou en my. Hy was gehoorsaam, tot die uiterste. Ek sluit af, so wat maak die hoëpriester, of hierdie hoëpriester met 'n verskil, sy werk in jou en my lewe. Dit is eintlik eenvoudig. Hy wil ons lewens kom nuut maak. Jy sien, deur sy gees wat hy ons gegee het, wil hy ons kom krag gee,
zodat ons niet ingeef voor die druk wat ons in die samenleving wat ons nou kry, dat ons nie sal ingeef voor hy druk en op hy glo, ons rug op die Here draai nie. Hy wil deur sy gees, wil hy vir ons geloof gee om vast te hou aan die beloftes wat die Here vir ons gee, ongeacht hoe die wereld lyk. Hy wil dat ons ontdek, dat deur wat Jesus gedoen het, hy nie net vir ons een voorbeeld was van iemand wat volhard het in tye van zwaar kry nie. Hy wil hê ek en jy moet in die tye waarin ons aangeveg word of versoek word, dat ons net so ons kop so na die een kant toe draai en vir Jesus langs ons sien, wat saam met ons lei, gelei het, en vir ons aanmoedig om nie in te gee voor die druk van die wereld waarin ons leef nie. Want jy sien, hy wil dat ons ons oë vestig op Jesus, wat die begin en die volleinder van ons geloof is. Hy wil dat ek en jy in hom glo, en dat ons weet dat ons die lewe het, wat niemand of niks van ons kan wegneem nie. Jesus' offer roep ons op tot een lewe van dankbaarheid. Daarom dat hy hierdie gedeeltekie afsluit, hier in vers 9 en 10, die het te sê, en toe hy, Jesus, volmaaktheid bereik het, het hy vir allemaal wat aan hom gehoorzaam is, die bron van eeuwige saligheid geword. Het hy vir allemaal wat aan hom gehoorzaam is, die bron van eeuwige saligheid geword. Nou raak het hier voorwaarde nie, want hou toch, ons word gered op grond van wat ons glo, op grond van ons geloof in Jesus, op grond van die genade van God, wat hy in Jesus vir ons kom geet. Maar dit bring altyd een verantwoordelikheid. In die eerste plek moet ons gehoorzaam wees, deur dit wat God uit genade vir ons gegeet, te ontvang, ons eie te maak. Met ander woorde om te sê, Here, dankie, dat u dit vir my gedoen het. Want jy sien, as ek en jy, dit wat God uit genade vir ons kom gee, die lewe, as ons dit ontvang, kan ons nie anders ter, as om op een nieuwe manier dankbaar te wees nie. En die dankbaarheid is deur te begin gehoorzaam raak. So gehoorzaamheid is maar net dankbaarheid in aksie. Gister toe ons so by mekaar was hier in die saal, ons gesels het oor ons gemeente, het ons vir mekaar gesê, dankbaarheid is die drijfveer van een omgee gemeente. Dis omdat ons mense is wat weet, dat ons deur God in Jesus begenadig is, wat ons in staat stel om met dankbaarheid te gaan leef. En Iwaster, ek net over Paul gaan seker maak, want ek kon nie lekker onthou nie, maar Iwas het ons gister gesê, en toe sê hy vir my, dis spiritualiteit, se petrol is dankbaarheid. Nou die van julle wat die weet, wat is spiritualiteit, die dit beteken om in Godse teenwoordigheid te leef, om gehoorzaam te wees, om te gee, om te dien, en diensbaar te wees, vloei voort uit dankbaarheid. Jy kan het nie doen, jy sal het nie doen, as jy nie gevul is met dankbaarheid vir Godse genade nie. Hy stort sy liefde in ons harte uit, ons ontvang dit, en nou raak ons betrokke by daar waar God die nood in die wereld wil aanspreek. Daarom moet ons by uitreik, want uitreik is ons hande en ons voete wat buiten ons gemeente uitbeweeg na buiten toe om een verskil te gaan maak. En soos wat ons hier so sit, het ons allemaal deel aan elke plek waar daar uitgereik word, deur uitreik. Omdat ons deel is van hierdie gemeente. So daarom word ons maar net weer uitgedag om ons verantwoordelikheid na te kom. Die genade van God ontvang, dankbaar te wees, vir ons vryspraak en dan in gehoorsaamheid gaan leef en dien.
Mag die Heer ons help daar. En kom ons maak ons oor toe, dan bid ons saam. Heere, ons wil instrumente in die hand wees. Instrumente van omgeen, van liefde en van vrede. Ons wil die mense wees wat as ons hier uitstap voor ochend en ons kom daar buiten in die wereld, dat andere mense kan sien dat ons een ontmoeting met u gehad het. En dat ons leven nie vir ons self nie, maar net vir u. Omdat ons dankbaar is dat ons die kinders kan wees, dat ons mense is met een verwachting. Wat meer is as wat hierdie wereld vir ons kan bied. Kom vul ons daarom asseblief met u self, Heilige Gees. En inspireer ons tot een leven van dankbaarheid. Maak ons oë oop vir waar daar nood is. En wys vir ons vir hoe en waar u wil hê dat ons moet inskakel om een verskil te maak. Dankie dat ons kan bid vir ons gemeente. Kan bid vir elke lidmaat van ons gemeente. Here, ons het baie mense wat al reeds oud is, wat hulle lewens al reeds grotendeels afgeleid, en wat nie meer by ons kan wees, hier in die kerkgebou op 'n sonoggend nie, en ons bid vandag vir hulle, dat u ook vir hulle sal bewus maak van die teenwoordigheid daar waar hulle is, of hulle nou in die ouwe thuis is, daar kies in een verzorgingsplek, wil hy goed vir hulle wees en vir hulle bystaan. Ons bid ook vir hulle wat in hospitale is, of hulle wat op 'n ander manier fisies swaar kry, dat hy ook mense rondom hulle sal gebruik om iets van hy self sigtbaar te maak aan hulle. Ons bid vir mense wat in beroepe staan, waar hulle ander moet dien en moet help, moet bystaan. Van nou dokters, verpleegsters of verzorgers is, wil jy vir hulle ook vul met die kracht wat hulle nodig het om te kan doen wat u hulle geroep het. Here, ons bid vir elke een van ons as u lidmate om ons hande en voete in u diens te gebruik. En bid ons ook weer vir ons land, ons bid vir ons landse regering. Ons bid, Here, dat u hulle die vermoë sal gee om of hulle het bedoel of nie, maar binne u wil te beweeg. En dat daar herstel mag kom. Ons bid vir die wereld waar daar so baie oorloë, geweld en swaar kry teenwoordig is. Here, wil u jouself ook sigtbaar maak deur u kinders in daardie omstandighede. Dankie dat ons nou kan bid dat u ons hierdie week sal indraan, dat u vir ons sal toerus, om precies dit te gaan wees en doen wat u wil hê, ons moet. Ons vra dit in Jesus' naam. Amen. Kom ons dien die Here met ons offers en dan sluit ons af met die laaste lied.
Ons gaan afsluit met lied nummer 207, daarvan die tweede, derde en die vijfde verse. Julle sal sien dat het handel oor Jesus wat vir ons van ons sonde kom red het, dat hy vir ons waarheid en insig kom gee, dat hy ons versterk en vry maak. En uiteindelijk dan in vers 5 ook, dat hy wat Heere van die skepping is, ook Heere oor ons leven sal wees. Kom ons sing die drie verse. Die Heere sal julle seën en julle beskerm. Die Heere sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Die Heere sal julle gebede verhoor en aan julle sy vrede gee.